Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ons met u kan gesels, dat u Gees, wat die Bybelskrywer geïnspireer het om hierdie woorde te skryf, dat diezelfde Gees, u Gees, met ons ook gesels, en vir ons laat hoor wat ons moet hoor, en dit in ons harte wek, wat ons in hierdie week aan aandag moet gee. Dis ons gebed dat u dan nou vir ons sal oopmaak vir u teenwoordigheid, bewus sal maak van u, sodat u self met ons gesels. Dankie daarvoor. Amen. Kom ons lees vanaf vers 13. Is daar een wijze en verstandige mens onder julle? Dan moet hij dit doen door sy goeie gedrag en door dade wat van nederigheid en wijsheid getuig. Terwijl daar bittere naijver en selfsug in julle harte is, moet julle nie daarmee spog dat julle wijsheid het, want dan praat julle nie die waarheid nie. Die soort wijsheid komt niet van boe nie, maar is aards, sinnelijk, demonies. Van waar daar naijver en selfsug is, komt daar wanorde en allerhande gemeene dade. Maar die wijsheid wat van boe komt is allereerst sonder bybedoelings, en verder is het vredelievend, inskikkelijk, bedagzaam, vol medelije en goede vruchten, onpartijdig, oprecht. Hier die wijsheid brengt jou in die rechte verhouding met God en jij moet het gebruiken om vrede te maken. Dan wil ik graag ook een vers uit Spreken, wat nou Spreken is baie bekend vir wijsheid. Een vers daar, lees Spreken 9 vers 10, wat sê, wijsheid begin met die dien van die Heere. Wie die Heilige ken, het werkelijk inzicht. Ik lees weer uit vers, wijsheid begin met die dien van die Heere. Wie die Heilige ken, het werkelijk inzicht. Jy sal onthou dat ons so 'n paar weke terug begin met thema van, as ek my vrede verloor, en toe die week al op een bietjie gesels het oor, as ek my glimlach verloor, verlede week gesels het oor, as ek my moed verloor, en so het ek hierdie week begin voorberei aan, sê nou maar, ek is dwaas, of ek is stupid, soos ons baie keer vir mekaar sê, en nie geweet nie, maar toe ek gaan kyk in die leesrooster gedeelte vir hierdie sondag, wat nou reg oor die wêreld gebruik word, toe sit ironies genoeg ook hierdie tekst oor die kwestie van wysheid en dwaasheid saam met mekaar. Nou, as een mens dink aan dwaas of stupid, en ek, dan gaan mense kop half terug na mense wat jy, stukkies fliek wat jy kan onthou. Wie van julle onthou nog die Laurel en Hardy flieks? Dis mos nou ons wat redelijk half stupid is. Ek het nie besef was so baie van die goed op YouTube nie, die van julle wat nou, excuse, die van julle wat nie weet, die YouTube is nie een ding wat jy in jou kar se band sit nie. Dis een kanaal op die internet. Daar is baie van dit daar, so, so ek het omtrent sit te lach, maar nou soek ou nou iets wat soms so min of meer hier ook kan pas. Maar onthou julle ook nog vir The Three Stooges? Dis nou nog een bietjie terug as ek reg onthou. En dan hier laat 90s, en ek dink het nou die dag weer nog een opvolg gemaakt, vir Dumb and Dumber van Jim Carrey. Julle kan dit ook kyk, dit is ook nogal humoristisch. En dan, dan is daar blijkbaar ook nog gedwaasheid, hulle noem dit een springbokafrigter. As ek die internet so dop hou, die arme man het daar nou moeilikheid. Kyk, in elk geval, so, dit sal ons seker ook onder die kategorie van dwaasheid val, want as gewenne, dan was dit die wijste man, maar nou het ons verloor, en nou is hy die grootste, nee, sê maar, ja, los het maar daar. En dan natuurlijk my gunsteling vir dwaasheid. Kijk, dwaasheid kom ons nou wel alle gesteld is op een stadium met Wilma vir my gesê, toe ek iets stupids aanvang, sê vir my, ja nie, vir een ou met een doktersgraad, is jy dan elendig stupid. So mens krijg dit dan ook nou met mekaar. Wie van julle was nog nooit stupid nie? Laat ek net gauw volkstelling hier so hou. En die goeie nuus is, jy gaan voor die einde van jou leven waarachtig werkelijk iets oorkom wat stupid is. Dit gebeur maar met ons allemaal. Maar die goeie nuus is, mens kan het ook omkeer, en dis waarna ons vandag so bietjie gaan kyk. So, net om ons in die rechte mood te sit, wie van julle het al in die kerk geslaap? Kom, wees nou eerlijk, wie van julle het al in die kerk geslaap? Vooral ek kom achter en nou gaan, julle gaan vandag het ook weer beleef later in die diens, as die deure toe is en lucht vloei, die venster sien is ook waar toe. Dan sit nie oor een ou so voortpreekie, die lucht vloei, maak net, begin die koppe sak, en die bloedsuiker sak al die goed. En ek het al op een stadium vertel, maar ek weet of ek waar, ek het oels vertel het, ek sit een dag in die somer by een begrafenisdienst wat my collega hou, en 2:30 in die somer, by begrafenis, is dit dodelijk, nie dodelijk, is dit slecht situasie. Ek sit daar so en ek val aan die slaap, want ek nou gejaag tot op die punt, en jy weet maar, as jy kom sit, dan koep, val jou bloedsuiker, en dan, en die volgende oomblik hoor ek een klapgeluid wat my wakker maak. Toe besef ek, hy klapgeluid is my tong wat in my verhemelte vastgehaak het en gemaak het.
Maar dit klink soos 'n geweerskoot of champagneborrelskoot hier deur die kerk. Nou skrik ek, nou sit ek hier, nou is jy wakker, nou probeer jy. Maar is mos hopeloos om jouself wakker te hou daai tyd. Maar Wilma hardloop toe, my kollega kan vreeslik ernstig sy pose hou as hy moet. En sy hardloop en sy gaan sê vir stryd om, hey, jy moet hierdie Janie corner, oor wat, hy sit te slaap en hy klap geluid. Maar stryd om het dit nie gehoor nie, maar ek weet het mos nou nie. Nou kom ek heel minding my own business hier deurgetrippel, ek gaan ook nou die thee en broodjies ding doen, van na die tyd, en stryd om kyk my so aan, hy sê vir my, ek is uiters teleurgesteld in jou. Maar ek probeer my pauze hou, ek bel, hy het mos nie gesien nie. Hy het mos na die mense hier voorgekyk. Ek sê, waaroor? Hy sê, o, Jesus sit te slaap, en hy klap geluid wat jy in die kerk gemaakt het. Oeh, mens, maar ek dacht, die aarde slik my in. Maar dit is toch een groot joke, hy het dit nie gehoor nie. Maar vrienden, jy komt van die mense, sê goed waar, jy nogal baie dwaas mee kan wees, is toekomstvoorspellings. Ek bedoel, die goed kan net so manier op jou boomerang, as wat jy nie bereken het nie. Bijvoorbeeld die Ken Olson, die president destijds van die Digital Equipment Corporation, het een dag gesê in 1977, daar is geen rede hoekom mense een rekenaar in hulle huis sal wil hê nie. Ek dink vandag trek jy sy haar uit sy kop uit oor daardie uitlating. Professor het in Yale Universiteit vir bestuur, het gesê vir Fred Smith, dat die voorlegging wat hy gemaakt het, dat pakkies oor nacht afgeleverd kan word na die adres vir die volgende ochtend, het die professor vir hom gesê, die concept is baie interessant, dit klink interessant en goed, maar om beter as 'n see te kry, moet het meer praktisch wees. Ek wil vandag weet, as die pakkies word oor nacht na jou toe gebring, en die goed kom by jou aan. So wat maak dat een mens, beteken net eenvoudig, dwaas is? Ek het gedink aan een klomp fees, die ene is dat jy verkeerde voorveronderstelling het. Jy dink iets is aan die gang, maar intussen is dit nie aan die gang nie. Jy maak die aanname sonder om te verifieer of dit wel regtig so is. Of die tweede ding is natuurlik, jy vertrou te gou. Nou, die meeste van ons is goed groot gemaakt deur ons ouers, so jy vertrou mense, jy probeer een pad met hulle loop, maar 70% van alle mense is nie te vertrou nie, want hulle is nie lekker in hulle kop nie. Luister die statistiek het ek oorgejok hoor, ek weet nie of het soveel is nie, maar wat ek net wil sê is, partij mense sy gesig en houding, geef jou die indruk van iemand wat werkelijk betrouwbaar is. Hier was een ou wat by ons die gemeente opgedaag het so tyd terug, en hy lyk een persoon wat jy nou kan dink, dit is een statusfiguur in die samenleving als, en die ou vertel vir my van hoe hy in die moeilikheid nou geland het, want sy gesin het verongeluk, sy oor reik so groot, nou kry ek hom ons baie jammer, want sy vrou en kind en allemaal is nou dood, en in die selfde tyd, dan krijg jy barmhartigheid sy ou om te kom help insit, selfde tyd sê jy over my, hy het probeer selfmoord pleeg, en toe vertel jy hoeveel wapens hy op die stoel langsom gehad het, en toe hy die derde invat, toe ek nou sy story begin verifieer, toe kom ons achter, maar dis al sy klomp liegstories, maar op die gesigwaarde van die persoon, lyk die persoon genuine. So, dis die sleg waarmee ons sit, is om betek jy vertrou jy te gou, en dan doen jy dwaase ding, jy aanvaar iemand sy bona fides, en nou is dit nie rechtig so nie. Of jy neem te vinnige besluit. Partij van die besluite moet jy eindelijk eers gedink het, want daar is risiko's aan verbonden, maar jy neem net te vinnige die besluit, en dan het jy die nadele wat daar afgaan. Ek denk baie van die mense wat dobbel het die probleem, jy neem die besluit te vinnig, en dan verloor jy jou geld, en jy moet eindelijk dalk eers gedobbel het nie. Of jy vraag nie, want jy is te bang, jy lyk stupid, so nou vraag jy nie vraag, en dan doen jy een stupid ding, want jy kom die slechte goed op jou in oor. Of jy verlaat jou op iemand anders, en dan lees jy nie die fynskrif nie, want jy ken nie die fynskrif nie, en op die ouend is daar moeilikheid. Ek weet nie of jy kan, as jy dink in televisie, hoeveel keer jy adverteer, SMS net hierdie nommer, dan sal jy nou hierdie wat ook al kry. Maar as jy mooi die fynskrif lees, maar hulle maak hom so blurry, dat jy hom nie kan lees, dan beteken het, jy teken vir die rest van jou leven in vir 1,50 dag. So dit kost jou een fortuin op die ouend, en jy kom nie weer daar uit. So, jy verlaat jou baie keer op anderse woorde, sonder om die fynskrif te lees, en dan is jy in die moeilikheid. Of jy vermy die situasie nie, jy is die lis af voor nie. My swaar is die trotse eienaar nou van een tablet, die is amper soos een iPad, maar nou net die Samsung ene, en hy is die trotse eienaar daarvan, oor iemand om gebel het en gesê het, wil jy die ding koop, en blablabla, die persoon nou aangegaan, jy weet maar, sal begin met, how are you, die oomlik sê ons dit weer, dan weet jy, iemand wil iets in jou verkoop, en so dan geef jy persoon sê nie, ek word hier 1000 aardworms opgevreet, en dit gaan, jy weet, dan kan jy jou story spin, maar die meeste tyd is hulle geleer om die ding recht te doen. So my swaar, om die situasie te vermy, sê toe, net oorals ja, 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 en nou sê jy trotse eienaar van die tablet wat hy nie wou gekoop het nie.
So, jy kom met die type van goed ook oor. Of jy verkoop jezelf aan die korttermijn genot sonder om die langtermijn gevolgen daarvan te bedink of te bereken. Soos iemand gesê het, one moment of madness, a lifetime of sadness op jou. Of jy volg jou hart, waar jy eindelijk jou verstand ook nog moest bybring. Want baie keer doen jy iets omdat jou hart dit vir jou sê, en dit is nie verkeerd nie. Maar jy moet jou verstand ook net so'n bietjie bybring, want beteken is, if it's too good to be true, sê die ouwens, it is too good to be true. Iets in die lijn wat ook gebeur. Of jy laat die verantwoordelijkheid aan iemand anders oor, of jy reageer met vernietigende emoties, jy raak te vinnig kwaad, jy te opgewonde, daar is net 'n klomp foute wat jy maak. Of jy vecht te gauw, en dan wen jy die geveg, maar jy verloor die oorlog op jou eind. Of, en dis 'n moeilike een hierdie, maar dis een wat ons allemaal oorkom, jy vertrou nie jou intuïsie nie. Iets in jou sê, dis nie reg nie. Maar jou, dit kan mos nie wees nie, jy ken dan die mense, blablabla, in plaas daarvan om jou intuïsie te vertrou. Of jy verkleineer die probleem, terwijl dit in werkelijkheid een monster is, of jy verberg jou moontlike vernedering, en daar wil jy nie jou naam Kimberly maak, so jy doen nou nie iets daar rondom jy. Of jy is so verlief op jou idee, dat jy ten alle koste dit wil deurvoer, terwijl al die tekens wys, die idee gaan nie nou werk nie, hy mag dalk oor 100 jaar werk, maar nie nou nie. En dan het jy die potentiaal om dwaasheid te wees. So, ek denk ons kom allemaal op een stadium goed, waar jy net eenvoudig stupid is, of stupid optree, laat ek so sê, en dan het jy een probleem. So wat is die konsekwensies van dwaasheid? Spreuke 26 vers 10 sê vooral vir julle wat werkgevers is, as jy iemand in diens neem wat dwaas is, dan is jy self dwaas. Want sê die spreuke vir ons, een boogskutter wat nie omgee wie jy raak skiet nie, so is iemand wat een dwaas of sommer een voorbijganger hier. Jy kan nie die persoon bestuur nie, want dit is, die persoon is dwaas, so jy is ook dwaas, om so iemand in diens te neem. Of as jy self iets dwaas aanvang, dan is die vraag of jy bereid is om te leer. Spreuke 10 vers 21 sê, met die wat die regverdige sê, met ander woord die wyse, sorg hy vir baie. Dwaas gebruik nie sy verstand heen, bring die dood oor homself. Julle moet een bietjie gaan Google, die van julle wat internet het, gaan kyk the Darwin Awards. Darwin, onthou julle Darwin, die Darwin Awards gaan oor toekennings wat hulle maak vir mense wat die stupidste goed doen of oorkom. Byvoorbeeld, die ouens wat van 'n dak afspring in 'n swembad en dink, hy gaan nie een of ander tyd op die kant land nie. Ek wil daai goed gebeur. Of iemand wat op 'n tafel spring en dink, hy gaan sy balans hou en daar gaat hy in die tafel. So die goed gebeur met die mens. Is my baie interessant hoe dwaas een mens raak as jy die alkoholiese formule by dit sit. Dan is het so half as het vererger. En die goed het al sy financiële en verhoudingsskade wat het bring, of 'n besittings of 'n besigheidsverlies wat jy ervaar, of jy kry identiteits- of integriteitsprobleme, dalk ook die verlies aan geluk en selfs aan geloof. Nou die punt is, ongeacht wat die talente jy het, kennis jy het, toerusting jy het, vaardighede jy het, as jy dwaas is, is jy in die moeilikheid. Want dit kom nie tot sukses nie. Dwaas is altyd iemand wat die fout by ander mense soek, nie self verantwoordelikheid wil neem daarvoor nie. Dwaas hou nie van die waarheid nie, en wil daarom die waarheid by hom of haar aanpas, in plaas daarvan om by die waarheid aan te pas. En daarom verdedig dwaas altyd hulle optrede, al weet jy in jou dwaasheid, ek was eintlik maar net stupid. Terwijl een wijse persoon, jy moet nie na jou vrou kyk terwijl ek het nou gesê, die iemand nou sy kop so geknik en na sy vrou gekyk. Ek hoop dit was, ek kyk maar so oorals, dat ek nou nie die, SMS my na die tyd, ek sal like om te weet waar het nou gegaan het. So, terwijl die wijse persoon probeer by die waarheid aanpas, wil leer, wil verander, en wil die verantwoordelikheid neem om te sê, kom ek maak reg, dit was net een situasie, net een incident, en ek het nie gedink nie. En daar kan jy met sy hele ding heeltemal anders optel. So hoe tree een mens wys op? Net so 3 punte daar uithaal. Die eerste ene is om te sê, wysheid begin by God. En dis hoekom ek die eerste vers gelees het, van 9 vers 10. Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklik insig. Nou kom ons ding gegou, Stephen Covey verwys onder andere in sy een boek, The 7 Habits of Highly Effective People, bewys hy terug na die Bybelse goede, na die wet van die plaas, of the law of the farmer. En dit gaan doodgewoon daar oor, as jy iets in die grond sit, gaan jy nie iets anders uitkry as wat jy ingesit het nie. So elke ding het 'n logiese konsekwensie. Nou as jy dink daar oor, dat die God wat die heelal in mekaar gesit het, wat ons gestruktureer het, ons DNA gevorm het,
Als jy vir hierdie God wysheid vra, dan vra jy dit vir die bron van alles, vir die een wat al die wetmatighede ken en jou kan help binne daai wetmatighede, as jy konnekteer met God, om ook te groei, om ook lewe te hê, om ook potensiaal te hê, om dwaasheid te vermy. Daarom is die Bybelskrywer almekaar daarmee eens, waar begin wysheid? By God. Waar soek jy wysheid? By God. Jakobus sê, dis hoe eenvoudig sê Jakobus 1 vers 5, as een van julle wysheid kortkom, moet hy dit van God bid. En God sal dit aan hom gee, want God gee aan almal sonder voorbehoud en sonder verwyt. So al wat jy moet doen om wysheid te kry, is net om te sê, Here, hier is ek, help my dink, help my fokus, help my ervaar, help my verduidelik wat u wil in hierdie situasie is. En dan begin jy konnekteer met die God wat alle wetmatighede en beginsels en waardes en norme by mekaar sit, wat oorvloed vir sy mense gun. En dan beweeg jy in daardie kring van wysheid in en kom die goed na jou toe aan wat die regte goed op die oind is. En kan jy die regte keuses dan op die oind ook maak. Tweedens daarmee saam, is dan 14 vers 16 spreuke, ou vertaling, die wyse vrese wyk af van die kwaad, maar die dwaas bruis op en is vol selfvertroue. Nou die punt is, wysheid kies altyd kant vir die goeie. Want dwaasheid is om dit wat aards is, dit wat sinnelik is, dit wat demonies is te doen. Daarom is dwaasheid om nie vir die goeie te kies nie. Ons het altyd ons kinders probeer leer, en ons het te sê, hulle doen het altyd nie, maar ons het altyd vir hulle probeer leer, follow the upper road. Dan word daar is twee keuses, jy kan een ou voet of wat ook al, maar follow the upper road, daar is iets anders wat ook gebeur. En dis om in die kring van die wysheid in te kom. Daarom sê Jakobus, jy gaan nie vorder met wysheid, as daar naaiwer en selfsug in jou hart is. Wat is die goed wat jou die gouste dwaas maak? Is wanneer jy jaloers is of naaiwerig is op wat iemand anders het, en nou probeer jy daai persoon navolg, of beter as daai persoon wees. En dis die beginpunt van dwaasheid, want jy sit jouself, hoe sê die een nou, jy koop goed wat jy nie kan bekostig nie, om mense te beïndruk wat jy nie ken nie. Al die klas van goed wat gebeur. Of aan die ander kant selfsug, met ander woorde, jy dink net in terme van jou korttermyn behoeftes, jou eie self, jou eie gezondheid, jou eie goed wat rondom jou aangaan, jy neem nie die ander goed te ag nie, en op die oend het jy moeilikheid. So dis om dadelik een van die merktekens om te weet wanneer jy dwaas is om te vra, is ek jaloers, naaiwerig, of gaan dit hier oor my eie ego? Die oomblik is dit oor een van die twee goed, maar jy weet, jy is klaar op die pad van dwaasheid. Want wysheid kies die goeie. Jakobus sê, die wysheid wat van bo kom, is allereerst sonder bybedoelings. Verder is dit vredelievend, inskikkelijk, bedagsaam, vol medelee en goeie vrugte, onpartijdig, opreg. Twee persone doen aansoek vir 'n skool, lees ek ergens, vir visieprinsipaal pos. Een persoon 20 jaar ondervinding, die ander 8 jaar ondervinding. Na lang beredenering, stel die persone die persoon aan wat net 8 jaar ondervinding is. En die van 20 jaar ondervinding is toe geweldig vies en sê, maar ek het 20 jaar ondervinding wat ek bring en julle stel hierdie een aan met 8 jaar ondervinding. Toe sê die skoolse beheerliggaam, ja meneer, jy 20 jaar ondervinding in verhouding met haar 8 jaar, maar die verskil is, sy het 8 jaar ondervinding. Jy het net 1 jaar ondervinding maal 20. Jy het nie gegroei nie. So dwaasheid beteken, jy bly vas waar jy is, terwyl wysheid beteken dat jy ondervinding omskep in kennis, in sig, en in groei saam met die Here, so dat jy daarom hopelik nie dieselfde mens bly as wat jy was nie, maar altyd ruimer en beter raak, al hoe meer bou op die goeie en die goeie nastreef. Daarmee dan die laaste punt. Wysheid vra net een vraag. Het is amper stupid om het vir julle te sê, maar die vraag is, is ek wys? Is dit wys? Nou, kom ek verduidelik so. Jakobus sê in vers 18, sê hy, hierdie wysheid bring jou in die regter verhouding met God, en jy moet dit gebruik om vrede te maak. So as jy vra, is dit wys, dan is dit wat uitvloei uit dit uit, dit sal jou altyd in die regte verhouding met God bring of hou. As dit nie is nie, dan is dit nie wys nie. En daarmee saam, dit sal vrede in jou binneste bring. As dit nie is nie, is dit nie wys nie. Nou kom ons maak het praktisch soos byvoorbeeld huiskoop. Nou in Gons baie te oumos 'n veelvuldigheid van huise wat jy koop, en as jy nog hier afgaan na Casablanca toe, dan kan jy nog vir jou Wendy ook koop, en so jy kan 'n verskeidenheid van huise in hierdie hele omgewing koop.
Maar die vraag is nou, waar mik jy? Nou sal jy onthou van naiwer en selfsug, die twee goed van dwaasheid. Wat gebeur? Nou kom een persoon in die dorp en soek een huis uit wat beter is as sy pelsen. Wat doen die persoon? Hy is nie in lijn met wat God vir hom of haar bedoel het nie, want nou kom naiwer en selfsug. Nou koop jy huis wat groter is as wat jou God bedoeling is, saam daarmee, jy kan nie paaiemente betaal, so jou vrede is vir die volgende 30 jaar missing. Was dit wijs? Nee. Ek sê nie daarmee, jy moet nie een groot huis koop, ek sê nie daarmee, jy moet nie geld spandeer nie, ek sê net, hoor wat is by jou ter sprake, jou situasie, al naiwer selfsug uit die equation uit, gaan kyk of dit jou in die verhouding met God reg sit, of dit is wat God vir jou bedoel het specifiek, en saam daarmee, of dit vrede bring, dan sê jy in die koers van wysheid. So die vraag is, is dit wys? En dis die ankerpunte daarvan. Andy Stanley skryf in sy een boek, Ask It, nog 3 punte daarmee saam, hy sê, as jy vraag, is het wijs, dan vraag jy, in die lig van my vorige ondervinding, my verlede met antwoorde, is het wijs as ek so optree? Want jy weet mos nou of jy al iets ervaar het, wat jou help of nie help nie. Kijk, die stoppen van stupid is mos nou om jezelf te ding te blij doen, en te dink jy gaan een andere reaksie kry. Maar daar is ook een tweede een wat hy sê, in die lig van my huidige omstandighede of situasie, is dit een wijse optrede? En dan die laaste ene, in die lig van my toekomstige hoop of drome, is dit wys? Sê hoe skakel die goed in terme van tyd ook by mekaar in? Selfs die wysste man of vrou, vra vir ander ook raad. Spreuke 15 vers 22 sê, waar daar nie beraadslaging is nie, slaagplanne nie, dit slaag wanneer daar baie raadgevers is. So die vraag bly, die eenvoudigste vraag, is dit wys? Want, sê, spreek ook nog vir ons mooi in vers 35, hoofstuk 3, wyse mense verkry eer, maar dwaase kom al hoe meer in die skande. Dwaasheid is 'n afwaartse spiraal, wysheid is 'n opwaartse spiraal. Kom ek verduidelik hoe wysheid werk, in die hand van die eenvoudige waarverhaal. By 'n fondsinsameling van 'n Amerikaanse skool, wat kinders het, wat sukkel met leergestremdheid, sowel as fysische gestremdheid, het een van die paas opgestaan en begin praat. En gesê, sy seun kan nie dinge leer soos ander kinders nie. Sy seun met die naam van Shay kan nie dinge verstaan soos ander kinders verstaan nie en kan het ook nie so doen nie. To say, I believe that when a child like Shay, physically and mentally handicapped, comes into the world, an opportunity to realize true human nature presents itself, and it comes in the way other people treat that child. En toe begin hy vertel, Shay en sy pa het voorbij 'n parkie geloop waar 'n klomp oukies besig was om bofbal te speel. En Shay vra vir sy pa, dink jy, hulle sal my laat speel. Nou moet jy onthou, hy is fysiek gestrem, hy is verstandelik gestrem, so hy is hier waarschijnlijk een kandidaat om dit te speel, en hy het dit ook nog nooit gespeel nie. Maar sy pa besef toe, as sy kind in die wedstrijd kan speel, sal hy gevoel kry van sekuriteit, van behoort, van medemens wees. En hy nader toe een van die seuns op die veld, en hy vra of hulle vir sy ook een kans sal gee. En die ookie kyk so half rond, asof iemand anders om kan help, en toe sê hy wel, ons is al klaar achter met 6 lopies, en die game is al reeds in die 8ste ronde, so kom, hy kan saamspeel, ons sal vir hom in die 9de ronde plek gee. En sy het gestikkel daar om die truikie aan te trek wat hulle vir hom gee, maar hy sit daar met 'n groot glimlag, en sy pa sit daar met 'n traan in die oog, en besef, hier is 'n unieke geleentheid wat gebeur. En die seuns sien allemaal hoe trots die pa is dat sy seun ook in die wedstrijd kan speel. En uiteindelik is die spel so, dat het gelijk op begin raak, en dat wie ook al die 9de ronde wen, sal die wenner van die wedstrijd wees. En sy kry kans om te kolf. Nou, ek ken die bofbal baie goed nie, maar jy weet, dit is mos in die vorm van 'n diamant, daai vier goed wat die ouens moet verby hardloop, en dat hulle ou wat gooi, ek weet nie wat die Afrikaans vorm is, jy sê maar 'n bowler, want ek het gegoogel op pad hierna toe pitcher, want dis die woord gegoogel, maar daar kry ek net 'n kruik. Het klink asof 'n kruik kan bowl nie, maar ag. So Google Translate help jy baie, maar bowler, en dan die ouens wat mos nou vang.
En sy kry die kolf. En dis asof die bouler besef, hier is iets anders aan die gang, want hy het mos nou die pa gesien en hy het die seentjie ook gesien. En hy gooi vir hom 'n sagte bal sodat sy ten minste kan kontak maak met die bal. En sy slaan die eerste bal mis. Hy doen het weer met die tweede ene. En sy slaan weer mis. Die ou stap nader, nog nader. En hy gooi vir hom baie saggies. En sy tik die bal en die bal rol na die ou toe. Nou weet jy self, as die ou die bal kry, dan gooi hy net na die eerste bof toe en dan is die game oor. En nee, dit gebeur nie so nie. Hierdie ou gooi hoog bo kan die eerste bof se vanger die bal, sodat hy dit moet misvang en agterna hardloop. En almal skree, "Shay, run, Shay, run!" En hier hardloop Shay, en Shay het nog nooit in sy lewe so vinnig so ver gehardloop nie. En hy kom by daardie eerste bof, en die kleinste mannetjie in die veld het daai bal, en hy dit is sy kans om groot te wees. Maar hy gooi toe na die tweede bof, toe die bal ook so, dat die tweede ou dit glad nie in die hande kan kry nie. En Shay run, en daar hardloop Shay weer na die volgende een toe. En so gebeur dit ook met die derde een, en hulle gooi dit hoog bo die ou se kop, en die ou kan dit in die hande kry nie, en daar hardloop Shay. Nou begin allemaal rondom die veld skreeu en skree, Shay, all the way, Shay. En Shay maak klaar, en wen die wedstrijd vir sy pelle. En die pa vertel die story, en hy sê, al twee daai spanne het iets gehelp om 'n stukkie liefde, 'n stukkie menslikheid in die wêreld vir sy seun te bring. Sy seun is kort daarna oorlede. Soms is wysheid nie die punte op die bord nie. Soms is wysheid net om die ding te doen wat nou gedoen moet word, om almal beter te maak, beter te laat voel, die goeie te doen. Altyd is wysheid in lyn met God. So vra vir God en wees wys. Amen. Here, ons kom vra vir u vir wysheid vir ons week, dat jy ons sal help oomblik tot oomblik om nie ons naiwer en selfsug na te streef nie, om regtig in te gaan daarop dat ons u vereer, dat ons vrede sal hê. Ons weet baie keuses wat ons maak is moeilike goed, party van die goed moet ons maar net doodgewoon eers aanhang, eers ons tong tussen ons tande hou, eers asemhaal dat ons woede kan sak. Wil jy asseblief ons daarmee ook help? Dankie dat u wysheid is, dat u vir ons wysheid gun en gee, sodat ons gemeente en gemeenskap in die hele wêreld 'n beter plek kan wees. Heilige Gees, Gees van wysheid, vul ons asseblief met uself, met wysheid. Amen.